Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir die voorreg om vandag saam rondom u woord stil te word. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 1 vers 30. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Die woord wat Paulus hier gebruik vir verlossing kom net 10 keer in die Nuwe Testament voor. Lukas verbind verlossing met die tekens van die eindtyd en die finale bevryding. Paulus beklemtoon in Romeine dat verlossing deur genade in Christus vrylik beskikbaar is en ook die verlossing van ons verganklikheid insluit. In Efesiërs word verlossing gekoppel aan Christus se bloed, die vergifnis van sondes en God se genade, met die Heilige Gees dan ook as waarborg van volkomme verlossing. Kolossense fokus op verlossing as die vergifnis van sondes. Die Hebreërskrywer vat dit alles saam deur te wys dat Christus se dood mense van oortredinge onder die eerste verbond verlos en die ewige vergifnis vir elkeen verseker. In ons teksgedeelte vanoggend sê Paulus dan dat dit aan God te danke is dat ons met Christus verenig is. Ons is dankbaar oor ons verlossing in hom, wat dan in breë terme die volgende vir elkeen van ons impliseer. Verlossing is vir elke mens vrylik beskikbaar deur genade. Verlossing is God se vergifnis van ons huidige sondelas voor hom. Verlossing is ook 'n toekomsverwagting waar ons finaal en volkome bevry sal word van ons verganklikheid. Hemelse Vader, dankie vir die tydlose verlossing waarin ons elkeen kan deel in Christus. Amen.